Ja, sê, wys vir ons wat ons het. Was dit die borstel hierso? Wie is dit? Okay. Okay, wag. Okay, gaan jy eers Die Elana? ekke. Ja, sluk aan vir Okay. ons. Cheers. En hou die twee lepel reg vir ons. Jy moet nee, ons. Daar sê. Okay, gaan dit. 1 2 3. Go. Down. Dis is olie. Geef haar nog een. Nog een. Dis so bad nie. Soos jy dit uitmaak nie. Dis terrible. Is nog een. Go, go, go. 5, 4, 3, 2, 1, bungee. John, hoe proef? Nie baie lekker nie. Maar ek het gesien net 'n half een. Nog een, John. Nee, ek het die volle eer gehad. Is ons nou wys daar, wys van die bottel. Waar is jou lepel? Ek drink nie hier goed nie. Hier is terrible. Reg terrible. John, gaan druk vir ons 'n sang daaraan, man. Druk op play daar. Weet jy wat? Nee. Hallo dames en here, ek is nie op die bord nie. Ek is een van die gaste. Jean is die DJ. Kyk daar, Jean. Watter meis? Die linkerkant sien jy, dan gaan jy na by die play knoppie, by die linkerkant se skerm. Sien jy daar? Daar's hy. Druk vir ons speel. Druk daar. As hy DJ in die huis. High five vir ons daar. Ben jy klaar geslik? Hoe voel jy daaroor? Oh, horrible. Dis Nog eens slikkie vir jou hierso. Nee, nee, dankie, nee, dankie. Ja, nee, nog eens slikkie daar. Nee, dankie, nee, dankie, nee, dankie. En jy? Ek voel ek is nog slegter as wat ek gevoel het voor die tyd. Ja, maar is jy nog dors? Nee. Hey, borstel. Jou hoes is ten minste weg, maar ja, die smaak, hy is nie lekker nie.